Hallo. Hi. Skus, ek het goed in die oor. Die kombuismense kan 'n oog hou. Kan ons asseblief praat? So? Jy het genoeg geld by mekaar gekry en toe vir Ms. Jacobs gaan sien. Kaashifa. Ek weet. Jy gaan finally jou sin kry. Ons fees gaan jou nou wees. Niks van die aard nie. My finansies het nog nie verander van laas so ek die plek wil koop nie. So wat is die plan? Wat jy gloat? Hoe ek my vingers verbrand het en nou vir my les geleer het. Ook nie dit nie. Ek sal jou nie blame nie. Ek moet mos altyd eers my vingers verbrand voor ek spesifiek is besig om alles op te mos. Kaashifa. Niks hiervan is vir my lekker nie. Nie dat jy misluk het nie, veral nie dat dinge tussen ons is soos wat dit nou is nie. Jy's soos 'n sussie vir my gehad toe alles uitgerafel het. So, ek wil voorstel dat ons hierdie ding probeer omdraai. Saam. Dit is te laat. Ek het klaar alles te eeg opgemos is. Pieter, as ek net ship jump. Jy's deel van Oos-Wes se DNA. Nes ek. So moed op te gee is nie nou 'n opsie nie. Wat sê jy? Salvai.